Die spanning in diepe waters is besig om te kook. Schalk se woede ruk hand uit. Leandri staan voor 'n lewensveranderende besluit en besef Pam waarvoor sy haarself inlaat. Hier is jou diepe waters voorskrif vir 23 tot 26 Februarie 2026. Dis Jock en jy kyk na TV Praatjies. Teken in, druk die klokkie en kom ons spring sommer nou dadelik weg. Maandag 23 Februarie 2026. Renay verras Lee met 'n aanbod wat dinge te sneller kan verander. Intussen begin Wie vra wanneer sy Pam uitvra oor Siseko. Met watse planne is sy besig? Gebruik sy net vir Pam om by Siseko uit te kom? Ons ken die antwoord op daai een. Maar dis Schalk wat almal se aandag steel. Ons het al gesien hoe gevaarlik sy meer kan raak toe hy Leandri geslaan het, Marco aan die keel gegryp het en later in woede in sy kamer 'n kas omgegooi het, die kas geskop het en geslaan het. Nou waarsku die teasers dat sy woede nuwe hoogtes bereik. Iets sê vir my hierdie keer gaan iemand seer kry. Die groot vraag is net wie? Dinsdag 24 Februarie 2026. Leandri staan voor 'n uiters moeilike besluit rakende Schalk. Na alles wat gebeur het, weet ons dat sy wil skei. Die besluit wat sy moet maak kan beteken dat sy 'n klag van aanranding moet maak. En eerlik, dit mag dalk die enigste manier wees om haarself te beskerm. Renay begin intussen weer uitvind oor Liam se verlede. Dis goed om haar weer sentraal in 'n storielyn te sien. Wat dink julle? Verdien sy meer skermtyd? Pam lewer haar voorlegging aan Wie voor? Arme Pam. Sy dink sy is in beheer, maar iets sê vir my, Wie het ander planne met haar? Woensdag 25 Februarie 2026. Die Viljoens glo die slegte tye is verby. Wie twyfel oor haar plan? Ek hoop net nie haar plan werk nie en sy ken nie vir Pam nie. Pam sal beklei vir wat hare is. Donderdag 26 Februarie 2026. Pam maak groot vordering met die Mhlaba bekendstelling. Liam is uit die veld geslaan toe die media om hom saamdrom. Leandri se geleentheid in die park neem 'n onverwagte wending. Dit is jou diepe waters voorskou vir die week. Vol gevaar, geheime en besluite wat nie teruggedraai kan word nie. Wat dink julle gaan Leandri doen en hoe ver is Schalk regtig bereid om te gaan? Los jou gedagtes in die kommentaar, teken in vir nog Sepieskinder en Sepienuus en ek sien jou weer by die volgende voorskou.